Het jy al ooit gehoor van die pragtige Moevallei? In die winter lê die hele Moevallei toegegooi onder 'n dik sneeukombers. Almal weet al, wanneer die eerste reën kom, moet jy in jou verebed klim en die koue winter wegslaap. Dit is 'n moehuisie. Hoor jy hoe snork almal deur hulle winterdrome? Hierdie klein snorker se naam is Moomin en hy is die held van ons storie. In die kamer langsaan slaap Moe Papa en natuurlik Moe Mamma. En hier is sowaar nog iemand. Sy is Moomin se vriendinnetjie, klein Mei Mei. Nou ja, ek wil graag nou met ons storie begin, maar met almal wat so slaap en snork sal dit dalk 'n bietjie vervelig wees. Ek dink ons moet die oorlosie vorentoe draai sodat ons by die lente kan uitkom. Dis lente, die winter is nou verby. Word wakker! Die lente is hier, staan op! Moomin! Hi, Mei Mei, is jy al wakker? Ja, wie kan slaap met jou geskreeu? Ek het skoon 'n kop seer. Maar ek het geskree van blygheid. Ek wil jou 'n vraag vra. Vra maar. Is dit vir jou lekker om mense so te staan en wakker skree? Ja, vreeslik lekker. En dit in die middel van my droom dat ek 'n waterlemoenhuis het. Ek is jammer. Maar jy moet tog opstaan, die son skyn vandag. Wat's nou kastig so lekker daaraan? Want die lang ou winter is nou uiteindelik verby. Die lente is nou weer hier en die lewe is fantasties. Wel, slaap is net so fantasties. Maar my meitjie, jy het my dan nog hand en mond laat beloof ek sal jou wakker maak op lentedag. Het ek regtig? Onthou jy nie meer nie? So half en half, maar dalk het jy gedroom. Toe maar wat, as jy nog wakker is, kan jy weer in die bed klim en aangaan met jou watlemoendroom. Ai, lekker, maar weet jy, ek voel nou ewe skielik glad nie meer vaak nie. Ja, dis wat die lente aan 'n mens doen. Mamma! Gelukkige lentedag, Moomin. Ek is honger, mamma. Is hier vir ons watlemoen om te eet? Nee, maar is baie ander kos. Kom, kinders. Ek gaan nou vir ons 'n eislike groot lentedag ontbyt maak. Hoor jy? Bobo is terug. Hoeveel keer gesê die trap is vinniger as daai leer van jou? Ja, maar is nie soveel pret nie. Gaan jy nou terug huis toe, Mei Mei? Aha, dit was lekker om heel winter by julle moes te kuier, maar ek verlang nou huis toe. Ek dink nie jou sussie sal terug nie. Ek gaan in elk geval. Boeboe! Hallo daar, Moomin. Sjoe, jy het darm van jaar vroeg teruggekom. Ja, soort van. Het jy jou reis na die ver lande toe geniet? Ja, ek het dit baie geniet. Maar ek kon aanvoel dis weer lente hier in die Moevallei. Vertel my gou alles van jou reise. Nie vandag nie, môre miskien. Kom, ons moet Snif gaan wakker maak, dan doen ons iets opwindend saam. Hoop jy hy vies hom vir ons nie? Ek kan hom hoor snork daar binne. Kom ons probeer gou weer. Die snorkery het opgehou. Kom uit daar, Snif Snaf. Dis lentedag en Boeboe's terug. Gaan weg, los my uit, ek wil slaap. Kom saam, ons gaan iets lekkers doen. O, ek hou van lekker goed doen. Die geloopry in die berg is nogal heel lekker, hoor. Dalk was daar nog nooit iemand hierson nie. Wie weet, dalk is ons die eerstes. As die son so mooi skyn, dan kan 'n mens die hele Moervallei hier van bo af sien. En 'n mens sien selfs ook die see daar ver. Goeiemôre, dokter Wetels. Hallo, môre sê Moeman, is moe pappa en moe mamma al op? Weet nie van pappa nie, maar mamma was op toe ek uit is. Mooi so. En aardige gewoonte die winterslaap van julle. Wel, ons hou daarvan. Ai, die lekkerte is nou nie meer so lekker nie. Sjoe, dis die mooiste mooi. Ja, dit slaan mense asem skoon weg. Daar trek rook uit die moerhuis se skoorsteen. Dit was dom van ons om te kom bergklim. Sy kook kos en ons sit hier. Ai, kyk. Wat is dit? Ek was verkeerd. Ons is nie die eerstes wat hierbo uitgekom het nie. Kyk daar. Huh? 'n Hoed, 'n pluiskuil. En is nogal 'n groot hoed. Gans te groot vir ons om te dra. Wel, miskien kan pappa dit op Sondag dra. Die ene is baie groter as myne. Sien julle? Nee, ek kan wegkruip en hom as ek bang is. Niemand sal eers weet dit is ek nie. Nee, wat kerels. Ek hou meer van my ou hoed. Is iets verkeerd? Nee, ek weet nie. Hy sit vas. Dit is of hy skielik kleiner geword het. Wag, kom ek help pappa. Uh-oh. Dis snaaks. Trek harder, harder. Het my kop daar geswel of wat? Wat se rumoer hoor ek? Nou, die pluiskuil het op pappa se kop vasgesit. Jy lyk mos mooi genoeg met jou ou hoed, pappa. Dis nie my hoed nie, mamma. Die kinders het hom opgetel toe hulle in die berg gaan rondloop het. Dis nou te sê. Wat sal ons nou met hom doen, pappa? Ek weet nie, daar is vir my iets snaaks aan hom. Moet ek hom dan maar weggooi? Dit sal darem 'n jammerte wees. Dis so mooi pluiskuil. Weet jy van iemand met 'n groot genoeg kop? Nee. Dis hoe ons hom sal gebruik. Dis nou interessant. Die pluiskuil word nou gebruik as vullisdop. Doodreg, ja. Jy's darem maar slim, Bobo. Dankie. Nou ja, dis tyd vir ons spesiale lentedag ontbyt. Ek hoop jy kom saam met ons aansit, Bobo. Nice. Hulle ruik wonderlik. Binne. Hallo Ouboet, ek kom net sê ek gaan 'n bietjie uit saam met Moeman. Wil Ouboet saam met my kom vir 'n bietjie vars lug? Of wil jy liewer by die huis bly en aanwerk? Ja of nee? Kom jy saam met my of bly jy? Antwoord my nou. Mommie, my patent is amper klaar, kleinsies. Voor die einde van die jaar gaan my vleiende skip gereed wees. Dis 'n historiese oomblik. Net 'n laaste bietjie afrondingswerk. Ek wonder of Moeprof regtig sy vleiende skip gaan regkry. Nooit nie man, so iets is mos onmoontlik. Ag, foei tog. Hy droom nou al so lank al daarvan. Drome is lekker. Ek hou my drome effens kleiner, dan word hulle gouer waar. Gouer hoe beter. Ag nee, Sisa, hou jy dan nooit op met eet nie, snipsnap? Droom jy nooit drome soos ons ander klomp nie? Natuurlik droom ek ook. Ek droom partykeer my spens is propvol. Wie het nou hier 'n eier geëet? Ook maar goed, ons het uiteindelik nog 'n vullisdrom in die huis. Ek spaar jou die moeite om elke keer kombuis toe te loop. Dit lyk vir my soos wolkies. Moenie vat daaraan nie. Hoe weet julle die goed is nie dalk giftig nie? Dit voel net soos watte. Oh. Sjoe, julle, ek vlieg wonderlik. Fantasties. Mag jy nie ook probeer nie? Net nou maar, gaan jy maar eers. Oh, dankie, dis gaaf van jou. Weg is jy. Jo. Vinniger, vinniger. Kom terug julle, kom terug. Julle gaan seer kry. Kom terug. Wat van arme my? Ons snuf snaf voor hy vir jou wegvlieg. Gedraai jou, jou ongeskik. Moe Papa het met sy vol ontbytmaag agter sy lesenaar ingeskuif. Hy skryf 'n storie, sy lewensverhaal. Na so 'n lang winterslaap is 'n mens se vingers skoon styf en Moe Papa moet hard konsentreer om te skryf. Moomin, wat doen jy? Hallo papa. Grote genugtig seun, wat doen jy? Ek ry op my wolk rond. As papa wil, kan papa saamry. Nee, dankie, ek's nog lank nie so laf nie. Kom onmiddellik in huis toe. Ag nee, papa, ek vlieg lekker saam met my maatjies. Ah, help my. Jy moet nie trek nie, papa, my wolk gaan skeur. Dit skeel my min of hy skeur. Kom nou in huis toe. Oppas, papa, ons gaan seer kry. Los liewer. Help my, help. Dis 'n krisis, mamma. Wat is verkeerd, papa? Het jy gesien wat vang die kinders aan? Ja, nee, ek het gesien. Die stilterts vlieg op 'n klomp wolke rond, deur hoog bo in die lug. Kyk net daar. Ja, ek het vir hulle gesê hulle moet versigtig wees. Hulle moet nie te wild paljaar en daar afval nie. Gereed sit stap. Jappie, ek is die wenner. Jappie. Nee, kom terug hier, asseblief, wolkie, kom terug, asseblief. Dis reg, dis 'n soet wolkie, sit mooi stil. Wag vir my, mooi stil sit soet wolkie, ons twee gaan lekker saam speel. Ons is mos maatjies, hm? Kom nou, kom na my toe. Kom hier, jou kanalie, jy weet mos jy hoef nie vir my bang te wees nie. Ek sal jou nie seermaak nie, kom hier so, kom nou. Moenie bang wees nie, kom nou, toe nou soet wolkie, toe nou. Ag, sis vir jou stoute wolk. Ah, dit was nog groot pret. Dankie, wolkie. Maar ek is nog nie klaar nie, ek wou nog gespeel het. Ai, kyk, daar vlieg Moomin en Moomay nog. Hallo. Nou maar hoekom hou hulle wolke dan langer as myne? Wel, dit lyk of hulle wolke begin kleiner word. Hulle sal nou vinnig moet afkom. Ai! Reg, ek begin tel nou. 1 en 2, 3. Hier nie. Wat sit? Soek jy iets, my maatjie? Ja, 'n wegkruipie. 5, 6, 7. Ekskuus tog, maar is daar dalk vir my 'n goeie wegkruipplek hier? 8. Ag, nee wat. Hy sou my dadelik hier kom soek. 10. Nou, het jou. Koei. Ai, doggie. Ek wonder waar's Moomin. Hy moet tog hier iewers wegkruip. Ek het hom by die kaggel sien inkom. Maar moenie vir Snif Snaf sien nie. Het jy hom al gekry? Nog nie. Maar het jy al in die kelder gekyk? Ja, maar nou 2 keer. Haai julle, hoor julle nie ook iemand lag nie? Iemand? Wat se iemand? Het word laat, ek wil nou huis toe gaan. Is daar iets verkeerd hier so, kinders? Ja, ek kan nie vir Moomin kry nie. Ek het oral gesoek. En hy is te vet om so goed te kan wegkruip. Die bly skuil. Kyk daar, hy beweeg. Ek het lanklaas so lekker gelag. So ja, hier is ek ook nou uiteindelik Snif Snaf. Maar wie is jy? Lyk my ek was alweer die enigste een wat jy nie kon kry nie. Nee, wie sal jou nou wil soek? Wel, jy het hard genoeg probeer. Wie is jy? Sê nou vir ons wie en wat jy is. Ag, julle probeer my vir die gek hou. Julle speel nou ewe skielik 'n nuwe speletjie, is mos. Hallo, ek is Moomay. Wie en wat is jy? Ek is die koning se kind, prins van Moevallei. Ag nee, dis nonsens. Jy is te lelik om 'n prins te wees. Hy sies vir jou. Dis lelik om vir iemand te sê hy is lelik. Is nie, papa? Kan jy ons asseblief 'n guns doen en vir ons sê waar Moomin wegkruip? Maar hier is hy dan. Waar so? Hierso. Maar sien jy nou ophou met snert praat, kerel? Ek wil weet waar's my seun. Papa. Ek's geen jou pa nie, ek's Moomin se pa. Maar ek is Moomin. Nou opgekskeer met my. Ek wil jou nie beledig nie, maar Moomin is baie mooier, baie anders as jy. Hy lyk glad nie soos jy nie. Het jy jouself in die spieël gesien? Oh, my neus. My neus is weg. My neus. Ah, my lyf is vol hare. My stert het gegroei. Oh, dit is verskriklik. Dit kan nie waar wees nie. Ah! Oh, ek is lelik. Ek is aklig lelik. Lelik. Oh. Nee, dis 'n nagmerrie. Dis nie waar nie. Dit kan nie wees nie. Dis nie waar nie. Dis 'n nagmerrie. Aklige nagmerrie. Nou wat is al die gehuil dan? Wat op aarde gaan hier aan? Mama! Mama, mama! Kan iemand my nou sê wat aangaan? Wel, jy sal dit nie glo nie, maar hy sê hy is Moomin. Wat? Sy Moomin? My eie klein Moomin. Mama, ek is mamma se eie klein Moomin, reg. Ek is mamma se kind. Ek weet darm nie, jong. Jy lyk vir my so anders. Ek weet ek lyk anders. Ek lyk nie meer soos Moomin nie, maar ek is nog Moomin. Bedaar nou. Skree gaan jou niks help. Laat jou nog net erger lyk. Ek ken my Moomin seentjie baie goed en as jy Moomin is, sal ek dit wel uitvind. Ek moet net aan 'n manier dink om seker te maak jy is Moomin. Maar ek is Moomin. Ek het nog nooit vir julle gejok nie. Asseblief, mamma, kyk mooi, ek is nog ek. Ek is Moomin, mamma, regtig. Kyk mooi, ek is mamma se eie Moomin. Mamma moet my glo asseblief. Ek is Moomin, mamma se enigste Moomin. Nou staan dan stil dat ek mooi kan kyk. Mamma! Nou weet ek. Jy is definitief my eie klein Moomintjie. Hallo, Moomin. Papa. Moomin, waar het jy heeltyd weggekruip dat niemand jou kon kry nie? In die bluiskuil. Binne in hom. Hy's gevaarlik. Ek's bly het hom weggegooi. Ons vriende wou nie weer in iets aakligs verander nie en toe het hulle eerder dadelik van die pluiskuil ontslae geraak. Maar Moomin het tog so klein bietjie jammer gevoel. Jy kry darm nie aldag so hoed in die hande nie. Jy kan ongelukkig nie altyd op pink wolkies rondvlieg nie. Partykeer kry jy te doen met gevaarlike goeder soos muurleeu's. Dit gee behoorlike konsternasie af. Gedink is die laaste sien van daai gevaarlike pluiskuil. Verkeerd, hy kom weer terug. Maar dis eers volgende keer. Groete so lank uit Moevallei.